Jy is nie al een. Wat laat jy moet uit die sap op sy kom nie? Mooi meisie kinders het zwaar met mans, maar hulle het een kans. Hulle het altijd een kans. Sinner in die Suburbs is, soos wat baie mense weet, is nou geskryf deur PG Du Plessis en dis 'n ou bekende stuk en dit gaan oor hierdie familie. En my karakter Timmy, sy is, jy weet, in bietjie van 'n pickle. En sy het 'n broer, Chokkie, en hy's 'n sinner. En baie van die familiedrama gaan oor die feit dat hulle wil hê hierdie man moet nou vir hulle sien om hulle probleme uit te sorteer. Maar dis 'n wacky family. Hulle is dysfunctional. Dit asseblief die kind sal nes ek wees. Ek roep vir my. Boetie, moenie boetie. Ek vertolk die rol van Chokkie, die siener in die Suburbs. Dit is nogal vir my baie interessant want ek het die toneelstukke klomp jaar gelede gelees, was een van my oupa Goliath David se gunsteling toneelstukke en nou kry ek geleentheid om te perform, so is vir my baie lekker. Die beloof ek jou my meisie. Charlene Surtie Richards, Ivan Abrams, Brendan Daniels, Christy David, DJ Maton en Andrea Frankson. Dit is een van die producties, denk ek, wat vir 'n hele lang tyd by jou sal bly. En dit is 'n klassieke Afrikaanse werk wat ek dink almal moet sien. Jack sê my niks eers gesê nie. Ja, dan ek gebruik my kop en hulle toe. Jy het terug aan die lucht en dan sien as hy iets moet oorkom. En sy droom saam met my, al sê die oproep, wat? Jy het stil aan die reis begin. Ek dink dis 'n stuk wat nog steeds baie relevant is nou. Jakes, loop net asseblief. Wat soek jy hier aan?